Die 2025 Total Sport 2 Oseane Ultramarathon gehardloop in briljante weer in Kaapstad. En die wenner in die mansafdeling is van Lesotho en dit is Koaglukane Sotohani. En hy wen die wedloop in 3 ure 10 minute en 46 sekondes. In die vroueafdeling is dit Suid-Afrika se Gerda Steyn wat haar titel suksesvol verdedig. Sy wen haar 6de titel in die 2 oseane en sy wen in 3 ure 29 minute en 9 sekondes. En hier is die groot oomblik wat Sotolani die mans afdeling gewen het en hier breek hy die lint en hierso is dit die 6-malige wenner in die vroueafdeling Gerda Steyn wat oor die wenstreep draf. En hier is Gerda Steyn na afloop van die wedloop. Dit was 'n wonderlike resies geweest vandag. Ek is baie gelukkig met die resultate. Natuurlik was dit nie 'n rekord nie, maar mens kan nie verwag om die rekord elke liewe jaar te breek nie. Vir my was die wen die belangrike item, so vir my is dit 'n 100% sukses. En ek is net baie dankbaar en ek wil die Here dankie sê vir die wonderlike talent wat hy vir my gee om dit te kan uit te kan leef en dit ook so baie te kan geniet. Dit is 'n groot oomblik om so in te kom hierso en die ondersteuning te ervaar. Dit is spesiaal. Dis 'n baie groot oomblik. Hierdie oomblik, ek dink nie baie mense in hierdie lewe kry die kans om so 'n groot oomblik te beleef nie. So vir my om dit te kan beleef, dis 'n groot seën en ek vat dit nie vir granted vir 'n oomblik nie. Ek wil net sê baie baie dankie vir die ondersteuning van die elke uithoeke van hierdie land. Dis 'n wonderlike gevoel en ek dra dit nie met veel op my eie skouers nie. Ek voel trots dat ek dit kan dra, maar ek weet dit is nie net ek nie. Ek het 'n span en dit is as gevolg van hierdie wonderlike ondersteuning wat my push om elke jaar terug te kom en net nog meer en meer uit myself te kan kry.